Die week bring nuwe uitdagings vir Talia. Tracy sit haar voet neer en Konrad het 'n nuwe idee. Maar gaan die ander aandeelhouers daarvoor val? Ek's Jacques en jy kyk na TV Praatjies. Kan julle glo? Maandag begin seisoen 22 van Binnelanders. Dit wil gedoen wees. Maar laat ons nou nie tyd mors nie en kyk wat hou die week van 1 tot 5 Junie 2026 vir ons in. Maandag 1 Junie. Talia staar 'n nuwe uitdaging in die gesig by die werk. Sou 'n mens ooit kon dink dat Talia by Dr. Lou sou aanbly? Veral omdat hy haar 'n paar keer oor die vingers getik het. Maar nou kom hulle darm goed oor die weg nadat Louis vir haar 'n paar wenke gegee het. Katrein kry bewyse dat Ella ontrou was. Kan mens regtig vir Katrein blameer oor hoe sy voel? Johan en Ella se houding skree nou nie juis dat hulle iets van die verlede is nie. Ella se karakter het baie verander nadat sy 'n bietjie ambisie gekry het. Maar mens moet ook onthou, 'n mens moenie altyd oor mense trap om te kry wat jy wil hê nie, want die wiel draai en as hy by jou stop, baie erger. Tracy en Terse sit nog steeds vas oor Lea. Dis seker nou maar tyd dat die twee dinge aanvaar en dat hulle aanbeweeg. Om eerlik te wees, en ek weet daar's baie van julle wat seker van my sal verskil, maar Terse het so 'n bietjie van 'n jy moet doen wat ek wil hê jy moet doen houding gekry. Ons almal weet dat Tracy het 'n verlede. Hy het met haar getrou, wetend van al haar geraamtes, maar is ook nie fair teenoor haar dat hy elke keer as daar 'n risie is, dit opbring nie en dit in haar gesig teruggooi nie. Dis ook nie reg nie. Hy het ook al sy foute gemaak, maar mens moet nooit 'n klip na iemand anders gooi nie. Hy tref jou dalk self. Die binneland aandeelhouers maak 'n besluit oor die medehoof van ongevalle. Dinsdag 2 Junie. Dewald weier om op te gee. Hy sien iets raak wat nie heeltemal met hom reg sit nie. Joe word in die diepkant gegooi. Maandag het ons gesien dat die aandeelhouers besluit oor die medehoof van ongevalle. En kan dit wees dat dit Joe is? Veral as hy nou in die diepkant gegooi word, kan mens seker aanneem dis hy. Dit kan dalk heeltemal iets anders wees, maar ek wonder net wat gaan Cruella daarvan dink. Woensdag 3 Junie. Talia probeer wegsteek dat die nuwe dokter haar fascineer. Tracy sit uiteindelik haar voet neer wanneer dit by haar en Lea kom. Hannah verwag iets van Nicolette wat heeltemal onmoontlik is. Donderdag 4 Junie. Ella voel skuldig dat sy Tracy gebruik, maar Johan oorreed haar dat dit nie verkeerd is nie. Natuurlik sal Johan so dink. Hy het die hele hospitaal op sy knie gehad met die hele hacking drama. Jy kan seker nie skuldig voel as jy nie 'n gewete het nie. Kan nie wag dat sy manewales eendag uitkom nie. Hoe gouer, hoe beter. Dewald ontmoet vir Liv en hy is stom geslaan wanneer sy nie vir sy charme val nie. Hy besef hoe moeilik dit vir Nicolette is om nie in die teater te wees nie. Vrydag 5 Junie. Konrad bring 'n nuwe idee na vore aan die Binnelandraad, maar Johan is skepties daaroor. Natuurlik sal Johan wees. Dit gaan hom seker nie bevoordeel nie. Vind julle dit ook nogal swaar om te sluk om Johan agter Ad se tafel te sien? Dit voel net nie reg nie. Nicolette besef hoe baie sy mis om in die teater te wees. Dewald kom tot die gevolgtrekking dat Henry nie veel van hom hou nie. Hou Henry regtig van baie mense? Dalk moet Dewald dit nie persoonlik, maar dan wie weet, dalk dink Dewald hy is die kat se snor. Die drama gons behoorlik in die gange van Binneland die week. Veral vir Tracy wat genoeg gehad het en haar voet neersit. Wat is Konrad se nuwe idee? As jy van die video hou, moenie vergeet om dit te like nie. As jy meer van die tipe video's wil sien, teken gerus in. En vir nog meer Binnelanders video's, klik gerus op die playlist wat nou op jou skerm verskyn. Bly dramaties en ek sien jou in die volgende video.